Goeienaand, geliefdes in die Here Jesus Christus. Goeiedag, geliefdes in die Here Jesus Christus. Dit is vandaag ons eerste Pinksterbiduur waarby ons gaan stilstaan. Ons thema vir hierdie week is Paulus as voorbeeld om geheilig te wees deur God. En vanavond gaan ons stilstaan by die themaatjie wat sê, jy is gekies. Ons gaan dit aan die hand doen van Efesiërs 1 en ons gaan ook twee liedere saam sing. Dit is Psalm 116 en Gesang 226. U kan u Psalm en Gesange boeke dan ook nader trek. Maar voor ons begin, kom ons raak stil voor die Here. Ons almagtige drie-enige God, ons wil vanaand bely dat ons weet, U is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. En dit is woorde wat U vir ons as gelowiges gegee het, sodat ons daarin kan vashou. En in hierdie Pinksterreeks is dit ook ons gebed dat U met elkeen van ons sal wees, dat ons sal groei, dat ons sal sterk staan, maar dat ons in die geloof sal volhard, om aan die einde van hierdie week ook te kan sê, ons glo dat die genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader, Christus Jesus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees met ons elke een is. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Nou geliefdes in die Here Jesus Christus, wat 'n wonderlike voorreg het ons om vanaand saam te kan sing en ons gaan Psalm 116 en ons gaan net die eerste vers saam sing. God het ek lief, want die getroue Heer hoor na my stem uit vrye welbehaag. Ek roep om aan in al my lewensdae, hy skenk my hulp, hy red my keer op keer. Kom ons sing dit tot eer van die Here saam. Geliefdes in die Here Jesus Christus, ons skriflesing uit die woord van die Here vind ons vanaand vanuit Efesiërs 1. Efesiërs 1 en ons gaan saam lees vers 1 tot en met vers 14. Paulus, 'n apostel van Jesus Christus deur die wil van God aan die heiliges wat in Efese is en die gelowiges in Christus Jesus, genade vir julle en vrede van God,
onze Vader en Heere Jesus Christus. Geseend is die God en Vader van onze Heere Jesus Christus, wat ons geseend het met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus. Soos hy ons in hom uitverkies het voor die grondlegging van die wereld, om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees. Deurdat hy ons voorbeskik het om as sy kinders vir homself aan te neem deur Jesus Christus na die welbehae van sy wil, tot lof van die heerlikheid van sy genade, waarmee hy ons begenadig het in die geliefde. In hom het ons die verlossing deur sy bloed, die vergifnis van die misdade na die rykdom van sy genade, wat hy oorvloedig aan ons bewys het in alle wysheid en verstand. Deurdat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaak het na sy welbehae, wat hy in homself voorgeneem het, om die volheid van die tye te reël, met die doel om alle dinge wat in die hemel is, sowel as wat op die aarde is, onder een hoof in Christus te verenig. In hom, wie ons ook 'n erfdeel ontvang het, nadat ons van tevore daartoe verordeneer is, ooreenkomstig die voorneme van hom, wat alles werk volgens die raad van sy wil, sodat ons kan wees tot lof van sy heerlikheid, ons wat reeds tevore op Christus gehoop het, in wie julle ook, nadat julle die woord van die waarheid, die evangelie van julle redding gehoor het, in wie julle, nadat julle ook geglo het, verseël is met die Heilige Gees van die belofte, wat die onderpand is van ons erfdeel, om sy eiendom te verlos, tot lof van sy heerlikheid. Tot sover lees ons saam uit die woord van die Here vanaand. As ons kyk in besonder na vers 3 en vers 4. Geseend is die God en Vader van onze Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemel in Christus, soos hy ons in hom uitverkies het voor die grondlegging van die wereld, om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees. Geliefdes in die Here Jesus Christus, wanneer ons as gelowiges vanaand hier by mekaar is en ons luister na die wonderlike woorde wat die Here in Paulus vir ons so laat opteken het in sy woord, en ons besef, maar ons het die genade van God gratis ontvang. U en ek kon niks doen om iets daarvoor te betaal nie. Nou kom die vraag, wanneer iemand vir ons iets gee, wanneer iemand vir ons as gelowig is, iets sommer net verniet gee, wat is ons reaksie? Ons is so geneig om vir die persoon uit ons hart uit dankie te sê, ons is bereid om selfs iets te bak of iets te maak, om net vir die persoon terug te gee en te sê, baie dankie daarvoor. Maar vanavond hoor ons, ons is in Jesus Christus. En ons het dit gratis ontvang. Gaan lees gerus hoofstuk 2 van Efesiërs. Is dit nie nou tyd dat ons mekaar moet sê, ons moet dankbaar wees nie? Ons tema vir hierdie week is Paulus as voorbeeld om geheilig te wees in God. Om geheilig te wees deur God. Ons bely Jesus Christus as ons saligmaker en verlosser. En daardeur bely ons dat ons die ewige lewe gratis ontvang het. Daar is niks wat ons kon betaal of doen om dit te kry nie. Hoe kan ons bely Jesus Christus is ons verlosser en saligmaker en ons doen dit nie deur die geloof nie? Want as ons na ons gelese gedeelte gaan kyk en ons sê, as ons bely, dan is dit nodig dat ons sal besef in vers 3 word daar vir ons gesê,
Geseend is die God en Vader van onze Heer Jesus Christus, wat ons geseen het met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus Jesus. Ons is geseen in God. Geestelike gawe soos, as ons kyk na vers 4 en 5, ons is Godse eiendom, eiendom van Jesus Christus, 'n erfdeel wat ons ontvang het. Vers 7 praat van vergifnis van sonde, omdat sy genade aan ons geskenk is. Vers 10 sê, maar alle dinge in die hemel en op die aarde word onder een hoof geplaas. Dit wil sê, as kind van God staan ons onder die heerskappy van Christus. En dan, soos ons nou net vir mekaar gesê het, vers 11, ons ontvang 'n erfdeel, 'n nalatingskap in Christus. En dan vers 13, ons is verseël met die Heilige Gees. Gisteraand het ons stilgestaan, verskoning, gister met ons erediens het ons stilgestaan by Paulus se bekering op die pad na Damaskus en ons teksvers was gewees Handelinge 22 vers 14, dat Paulus voorbeskik is deur God. Hy is gekies deur God. En nou hoor ons, maar die Heilige Gees is ons onderpand. Dit beteken, hy is die waarborg wat God ons gee om ons te verseker van sy beloftes. Vir ons kinders, vir diegene wat nie verstaan, wat is 'n onderpand nie? Dit is 'n waarborg. Dis, as ons in eenvoudige Afrikaans moet verduidelik, 'n soort deposito wat jy betaal het om iets te kan kry. Maar nou is dit God wat hierdie deposito vir jou gegee het, wat dit in jou hart uitgestort het om jou te verseker, jy is syne. En as ons mooi na vers 1 tot 14 kyk, dan gaan ons duidelik sien hoe die gelowiges opgeroep word om met hierdie geestelike gawes wat hulle ontvang het, alle lof aan God toe te sing. Gaan kyk na vers 6, 12 en vers 14, dat alle heerlikheid behoort aan die Here. Ons word nie net opgeroep om God te loof nie, maar ons word opgeroep om God te leef, om in God te leef, om geheilig te leef vir God, deur God. Wat beteken dit om heilig te leef voor die Here? Dit beteken om skoon gewas van die sonde te wees. Om aan die Here te behoort en om sonder gebrek vir die Here te leef. En hierdie sonder gebrek beteken om die sonde te haat en dit al meer en meer af te sterf. Sodat die weg van heiligmaking deur die leiding van die Heilige Gees vir ons elke dag ons lewensdoel sal wees. Een van die aangrypendste waarhede is dat die Here in sy woord aan 'n sondaar mens die gawe gee om 'n kind van hom te word. Besef ons dit. Dat ons sondaar mense gekies is om kinders van God te wees. En wat doen Paulus in ons geleesde gedeelte? Hy bid vir die gelowiges, as ons kyk ook na vers 15 tot en met vers 23. Hy bid vir die gelowiges en hy vra dat hulle in die gees van wysheid en openbaring van kennis sal ontvang. Dat hulle verligte oë van hulle verstand sal hê om die wonderlike vooruitsig van hoop te kan raak sien. En dat hulle die krag van God kan leer ken, wat ook Jesus Christus uit die dode opgewek het en laat sit aan die regterhand van die Vader. Wat hom ook laat heers oor alles wat in die hemele is, sowel as ook op die aarde. Jesus Christus heers oor alles. En dit is ook die troos wat ons as gelowiges vandag van 'n gemeente, van 'n kerk, van die wêreld kan beleef, want
Dis die wonderlijke troost daarvan, dat soveel mense na die evangelie luister in hierdie week, en dat elke een daarvan kan getuig. Maar as kind van God leef ek in Christus. Ons is die eenheid van God. Nou wat moet ons hierdie week doen? Ons moet self ondersoek instel. Kom ons begin by die voete van Jesus Christus waar ons misdade bely. Maar kom ons groei in hierdie week so op die weg van heiligmaking dat ons in dankbaarheid vir God wil leef. Kom ons bid vir mekaar dat ons 'n gelowige familie sal wees wat vir mekaar intree. Kom ons bestudeer die woord van God, ons ondersteun mekaar, dra mekaar, leer mekaar ken, lei mekaar. En dan kan jy miskien vra, maar hoe doen ons dit alles in ons huise? Kom ons begin opnuut weer onder ons huisgenote. Kom ons tel die telefoon op en ons bel 'n gemeentelid, 'n medegelowige en ons vra, hoe gaan dit? Daar waar jy dalk brood en melk gaan koop, ons kruip weg agter maskers omdat ons bang is, ons word siek en ons moet dit doen. Moenie my verkeerd verstaan nie, maar let bietjie op na mense se gesigte, hulle is skoon bang om mekaar te groet. Groet mekaar, wees vriendelik teenoor mekaar, wees lief vir mekaar. Leef die liefde van Jesus Christus oral uit, waar ons ook al gaan. En weet jy hoekom? Want ons is verseël deur die liefde van die Here deur die Heilige Gees in ons. En ons het die gawe ontvang om te kan groei en dis 'n proses wat elke dag moet plaasvind. God moet alles in ons lewens wees. En die heerlikheid behoort aan hom. Hoekom? As ons kyk na vers 4, soos hy ons in hom uitverkies het, voor die grondlegging van die wêreld om heilig en sonder gebrek, voor hom in liefde te wees. Alles wat ons ontvang, ontvang ons in Christus. Die uitverkiesing van ewigheid tot in ewigheid, ontvang ons in Christus. Alle seëninge wat ook die resultaat is van die verlossing in Jesus Christus. Die genade van God, die versoening met God deur Jesus Christus. Die verseëling deur die Heilige Gees vir 'n kind van God. Ja, die antwoord van vraag 20 van Sondag 7 in die Heidelbergse Katekismus praat daarvan dat die mens in Christus ingelyf moet word. Dit is wat dit beteken om in Christus te leef. Die idee is nie dat 'n mens in Christus moet wees soos wat 'n appel in 'n sakkie is nie. Christus is nie net 'n houer waarin ons is nie. Nee. Die idee is eerder soos wanneer 'n mens 'n tak op 'n boom inent. Hierdie takkie se lyf word deel van die lyf van die boom. Mettertyd groei dit so vas aan die boom, sodat die sap van die boom ook hierdie takkie versterk en laat groei. Dan werk dit so, wat vir die boom geld, geld ook vir hierdie ingeënte tak. Uiteindelik is daar geen onderskeid meer tussen die boom en die ingeënte takkie nie. Geliefdes in die Here Jesus Christus, sonder die Here was ons verlore. Sonder die Here het ons geen toekoms gehad nie. Sonder die Here was ons weeskinders in hierdie wêreld gewees wat geen hoop gehad het nie. Maar God het u en my uitverkies om sy kinders te wees. Uitverkies om te groei in sy genade. Sodat ons in Christus kan wees elke dag.
mag ons as gelowiges dit ervaar in hierdie week, om ingelyf te wees in God, deur Jesus Christus. En ons het dit gratis gekry. Kom ons wees dankbaar daarvoor. Kom ons dien die Here daarvoor. En ons maak sy naam groot in alles wat ons doen. Amen. Ons almagtige drie-enige God, dankie Here dat ons u liefde kan bely, dat ons u grootheid kan besing, dat ons in u genade kan stil raak en kan weet. Ons is deel van u. U het ons vrygekoop van die sonde en gee ons ook hierdie week die geleentheid om nie net dit te verstaan nie, maar om daarin te groei. Om nie net u liefde te van weet nie, maar om dit te ken. Ons bid vir ons kerk, ons gelowiges, ons bid vir ons land. Here, u weet wat is besig om te gebeur en ons wil vir u dankie sê dat daar ook afgekondig is dat daar gedink word en gepraat word oor die moontlikheid dat kerke weer by mekaar kan kom. En ons bid daarvoor, dit is ons gebed in besonder vanaand, dat gelowiges weer in die huis by mekaar kan kom. Maar tot dan, praat met ons deur die woord, praat asseblief met ons deur die kragtige werking van die Heilige Gees, en laat ons op hierdie weg van heiligmaking leef vir u elke dag. Ons bid dit alles in die naam van Jesus Christus, ons verlosser en saligmaker in wie ons leef. Amen. Geliefdes in die Here Jesus Christus, ons gaan nou die geleentheid hê om gesang 226. Gesang 226 saam te kan sing. O Heilige Gees, o Heilige God, U troos ons in ons diepste nood. U het uitgegaan van Vader, Seun, om ons te lei, om ons te steun. O Heilige Gees, o Heilige God. En dan vers 2, o Heilige Gees, o Heilige God, laat ons al meer gehoorsaam word, gee ons meer liefde vir u woord, ons allemaal wat aan God behoort, o Heilige Gees, o Heilige God. En dan vers 3, o Heilige Gees, o Heilige God, laat leef ons uit die groot gebod, maak ons in liefde eensgesind, loyaal steeds aan mekaar verbind, o Heilige Gees, o Heilige God. Ons sing daarvan vers 1 tot eer van die Here saam. Ons bid dat die genade van ons Here Jesus Christus, dat die liefde van God onze Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees met ons elke een sal wees. En dit bid ons in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Geliefdes in die Here Jesus Christus, ons het altyd die gebruik tydens Pinksterbidure waar ons aan die einde van die bidtuur die geleentheid gee waar diegene saam 'n gebed hardop wil bid is meer as welkom om dit te doen, maar omdat ons nie in die kerk gebou kan wees by mekaar nie, gaan ek hierdie week dit so bietjie anders doen en ek gaan aan die einde van elke video so 3 punte gee wat u
oor kan bid vir die volgende dag, totdat u na die volgende boodskap luister. En hierdie drie punte vir hierdie eerste 24 uur, is dat ons kan bid dat elkeen van ons sal groei deur die Heilige Gees. Dat elkeen van ons die behoefte sal ervaar om in die huis van die Here saam by mekaar te kom. En dan bid ons dat die regering dit sal toelaat dat ons in Christus as kerk by mekaar kan kom. Baie dankie, baie voorspoed vir die dag wat voorlê en mag dit vir u 'n geesvervulde dag wees in Christus. Tot ziens.